In vandag se les gaan ons nou bietjie begin kyk na funksies en verhoudings. Nou ons maak gebruik van vloeidiagramme en tabelle om die verhoudings tussen getalle te beskryf. En in vandag se lesie gaan ons nou kyk na vloeidiagramme. Hoe ons vloeidiagramme gaan gebruik om hierdie funksies en verhoudings te beskryf. Ons algebraïese uitdrukking is 'n masjien wat as ons aan die een kant 'n waarde invoer, dan kry ons aan die ander kant 'n ander waarde uit. So wat gebeur as ons met 'n vloeidiagram hierdie op 'n grafiese manier voorstel, dan het ons hier aan die linkerkant ons insetwaarde. Dan gaan hierdie insetwaarde nou hier in die masjien in. Onthou nou, die masjien is nou my algebraïese uitdrukking, of ons praat sommer in kort van my reël wat toegepas word. Is dieselfde soos wat julle die algemene reël by patrone geskryf het. Dit is dieselfde manier wat ons ook daai reël ook sal kan bepaal, of wat gebeur met hierdie insetwaarde. As hierdie insetwaarde nou deur daai reël gegaan het, dan kry ons hier aan die regterkant 'n uitsetwaarde. So, as ons nou ons insetwaarde het en ons het ons uitsetwaarde, dan is hierdie die proses wat die bewerking of die insetwaarde moet ondergaan, is my reël. So dit is die proses wat met hom gebeur. Met ander woorde, nou, ekskuus, voordat ons nou net verder gaan, gaan ons net gou kyk, hierdie insetwaarde van ons kan ons gebruik maak van natuurlike getalle, ons kan gebruik maak van ons telgetalle, ons maak gebruik van ons heelgetalle en ons maak gebruik van ons rasionale getalle. As ons nou kyk na 'n voorbeeldjie, dan het ons nou hier byvoorbeeld my insetwaarde, kom ons maak daai insetwaarde n. Dan het ek nou hier in die middel van my fabriekie, het ek nou my masjien. Hierdie masjien sê vir my, die y is gelyk aan n plus 6. Nou het ek aan die regterkant het ek my uitsetwaarde. Met ander woorde, dit is my y wat ek gaan uitkry as die n nou verwerk is. So, as ons nou byvoorbeeld vir n kies as -3, kom ons maak n is -3, dan gaan hierdie -3 word nou in die masjien ingevoer. Dan beteken dit, hy moet nou in daai n-waarde se plek kom. Met ander woorde, hy gaan nou daar in n se plek ingaan. So, y kan ek sê is -3 plus 6. Wat aan die ander kant uitkom is 'n 3'tjie. Met ander woorde, my y-waarde wat se antwoord nou aan die ander kant gaan uitkom, kan ek sê is 3. As ek nou byvoorbeeld 0 kies as die insetwaarde, dan beteken dit hierdie insetwaarde gaan nou hier in my masjien in. Hy word daar in n se plek ingestel en hy gaan 'n uitsetwaarde lewer. Met ander woorde, ons kry y is gelyk aan 0 plus 6 en dit gee vir my 'n antwoord van 6. So my uitsetwaarde nadat hy deur die proses is, is 6. Kom ons kies 'n volgende getalletjie, byvoorbeeld 5. As ons nou 5 het wat my insetwaarde is, beteken dit my n'etjie moet 5 wees. So hy gaan nou hier deur my proses, Met ander woorde, in n se plek moet daar 'n 5 geskryf word. So y is gelyk aan 5 plus 6 en dit is 11. Met ander woorde, my uitvoerwaarde of uitsetwaarde, as ek 5 ingesit het, is 11. Dit is dan hoe ons met vloeidiagramme werk. Kom ons doen nog 'n voorbeeld. Voorbeeldjie vra vir ons, gebruik die vloeidiagram en die reël om die uitsetwaardes y te bepaal as die insetwaardes n heelgetalle is wat strek van -2 tot 1. Met ander woorde, ek het nou hierso my insetwaarde wat my n'etjie is. Daai heelgetalle sê vir my, dit strek van -2 tot 1. Met ander woorde, ek weet n se heelgetalle gaan wees -2, -1, 0 en 1. Nou goed, nou sê hulle vir my, my reël wat gaan gebeur, met ander woorde, my masjien wat ek in my fabriekie sit, is y is gelyk aan 2n plus 6. Nou moet ek 'n uitvoerwaarde kry aan hierdie regterkant wat my y se waarde is. Met ander woorde, as ons nou gaan kyk, onthou n gaan in en wat jy uitkry is y. Met ander woorde, n is my insetwaarde en y is my uitsetwaarde. En dit wat hier in die middel gebeur, is my reël. Ok, met ander woorde, hier gaan ons. Ons gaan -2 vat en ons gaan hom insit in die masjien in, so hy moet in daai n'etjie se plek kom. Met ander woorde, ons gaan kry y is gelyk aan 2 maal -2 plus 6. En daai antwoord gee vir my -4 plus 6 en dit is gelyk aan 2. So my uitsetwaarde wat ek kry, as hy deur die proses is, is 'n 2. Volgende ene wat ons gaan insit is ons -1. So ons voer -1 in ons masjien in. Hy kom nou hier in n se plek, so ek kry y is gelyk aan 2 maal -1 plus 6. -2 plus 6 gee vir my 'n antwoord van 4. Met ander woorde, my uitsetwaarde is 4. Volgende een wat ek gaan insit is my 0. Hierdie nulletjie gaan deur my proses, hy kom nou in n se plek, met ander woorde, ek kry y is gelyk aan 2 maal 0 plus 6 en my antwoord is 6. So my uitsetwaarde kan ek sê is 6. Laaste ene wat ek invoer is 1. 1 gaan nou in my masjien in, hy kom in n se plek, so ek kry y is gelyk aan 2 maal 1 plus 6 en 2 plus 6 gee vir my 'n antwoord van 8. So my uitsetwaarde is nou weer 8. Met ander woorde, ons kan hierdie ook nou as pare skryf en ek gaan nou sommer vir julle nou al leer hoe om dit in koördinatepare te skryf, want dit is wat julle gaan nodig hê wanneer ons by grafieke uitkom, kan julle weet. Met ander woorde, as ek hom in 'n koördinaatpaar skryf, dan skryf ek hom byvoorbeeld soos n, y. Met ander woorde, as n -2 is, dan is y 2. Net so as kan ek nou sê, as n minus 1 is, dan is y 4. As n 0 is, dan is y 6. En net so kan ek nou sê, as n 1 is, dan is y 8. Met ander woorde, hulle is maatjies, hulle hoort by mekaar. Kom ons kyk na nog 'n voorbeeld. Ons het ons vloeidiagrampie. Ons vloeidiagram sê vir ons, ons het ons insetwaarde. In hierdie geval gaan ek nou my insetwaarde sommer x noem. Dan gaan hy nou hier deur 'n proses, en die proses wat hy deur moet gaan, sê vir my y is gelyk aan minus 3x. As hy nou deur hierdie proses gegaan het, is dit wat uitkom aan die ander kant is 'n y. Goed, nou het ons die getalle wat ons wil invoer, het ons gesê is enige iets wat ons nou kan gebruik maak van natuurlike getalle, telgetalle, heelgetalle en rasionale getalle. So kom ons sê hierso, heelgetalle wat strek van minus 6 tot minus 3. Met ander woorde, ek gaan nou my insetwaardes kry. My insetwaardes is nou heelgetalle wat strek van minus 6 tot minus 3. Met ander woorde, ek begin by die kleinste enetjie, minus 6, minus 5, minus 4 en minus 3. My insetwaarde, ek begin met my insetwaarde, my minus 6 is my eerste insetwaarde, ek sit hom in my reël in my masjienkie in. Hy moet nou deur die bewerking gaan en ek kry y is gelyk aan minus 3 maal met minus 6 en dit gee vir my 'n antwoord van 18. Met ander woorde, my uitsetwaarde wat ek hier kry is dus 18. My volgende enetjie wat ek nou invoer is minus 5. So hierdie minus 5 is my insetwaarde wat ek nou in x se plek gaan inskryf. So ek kry y is gelyk aan minus 3 maal minus 5, met ander woorde dit is 15. So, ek gaan hier 'n waarde uitkry en my uitsetwaarde is 15. Volgende een wat ek insit is my minus 4. As ek minus 4 daarin sit, kry ek y is gelyk aan minus 3 maal minus 4 en dit gee vir my 'n antwoord van 12. So my uitsetwaarde wat ek kry wanneer ek minus 4 insit is 12. Volgende enetjie wat ek insit is my minus 3. Minus 3 voer ek in my masjien in. Hy gaan deur die proses. Hy kom in x se plek, met ander woorde ek kry y is gelyk aan minus 3 maal met minus 3 en my antwoord is 9. So my uitsetwaarde as ek minus 3 insit is 9. As ek hierdie paartjies nou kan saamskryf, dan is my getallepare is my x en my y waardes. As ek my getallewaardes saamskryf, dan gaan ek kry minus 6 het 'n antwoord van 18. Ek kry dat my minus 5, as ek dit insit, kry ek 'n antwoord van 15. As ek minus 4 insit, kry ek 'n antwoord van 12 en as ek minus 3 insit, kry ek 'n antwoord van 9. Ons dien nog 'n voorbeeldjie van nog 'n vloeidiagram en dan kan julle hierdie lesie inoefen deur die huiswerk te voltooi. Ons het heelgestalle in hierdie voorbeeld wat strek van minus 1 tot 2. In hierdie geval is my insetwaarde B en my uitsetwaarde gaan A wees. My proses waardeur ek moet gaan, my masjien, my fabriek gaan wees A is gelyk aan B minus 6. Vir B het ons nou heelgestalle wat strek van minus 1 tot 2. So, onthou B is ons insetwaarde wat ons gaan insit. Hierdie is my reël wat gebeur, is my masjien wat werk, en daai is my uitsetwaarde wat ek gaan kry. Hulle sê vir my, my waardes wat ek insit is heelgetalle wat strek van minus 1 tot by 2. Met ander woorde, ek het minus 1, 0, 1 en 2. Goed, so kom ons begin. Ons vat ons insetwaardetjie is minus 1. Hy gaan in die masjien in. Hy word verwerk, met ander woorde, ek kry A is gelyk aan minus 1 minus 6. So A is gelyk aan minus 7. Met ander woorde, die uitsetwaarde wat ek kry is minus 7. Volgende een wat ek insit is 0. 0 gaan in B se plek en hy gaan deur die proses, hy kom uit aan die ander kant. Wat kom hy uit as aan die ander kant? A is gelyk aan 0 minus 6, met ander woorde, hy kom uit as minus 6. So my uitsetwaarde is minus 6. Volgende een wat ek insit, my insetwaarde is 1, hy kom daar in die B se plek. Ek kry 'n uitsetwaarde, met ander woorde, ek kan sê A is gelyk aan 1 minus 6 en dit is minus 5 en ek kan my uitsetwaarde skryf as minus 5. Volgende enetjie wat ek insit is my 2. 2 gaan daarin, hy moet in die B se plek kom. Ek kry 'n uitsetwaarde as ek 2 ingesit het, en as ek nou 2 ingesit het, kry ek A is gelyk aan 2 minus 6 en dit is minus 4. Met ander woorde, my uitsetwaarde gaan wees minus 4. As ek hulle weer in hulle groepies kan saamskryf, dan het ek nou hierso my koördinaatpaar is met ander woorde B en A. As ek dus minus 1 insit, dan kry ek minus 7 uit. As ek 0 insit, dan kry ek minus 6 uit. As ek 1 insit, dan kry ek minus 5 uit. En as ek 2 insit, dan kry ek minus 4 uit. Hierdie is dan nou die voorbeeldjies rondom vloeidiagramme. Jy kan hierdie vloeidiagrampies nou lekker inoefen deur jou volgende huiswerkies te voltooi.